hierdie week op Suidooster. As ek gaan dobbel, kan ek dit net so wel ordentlik doen. Ja, laat so aan. Moet niks, moet niks. Jene, moet nie vir my sê, julle twee speel ook nou al vafie. Ty beweeg vinnig, ne? Ty! Ek is Linda. Voordat jy my uitsmit, wat denk jy van my tappies, ha? Wat is haar bloed op jou hem? Wat se dodgy dinge van Jenny donker te eind? Môre almal. Was dit 'n special announcement? Dit was 'n accident. Ek het gekom waak is, want ek tolerate die dief of 'n liegbekkie. Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.